Ek het vandag vir jou 'n uitdaging. Ek wil hê jy moet 'n pen en 'n papier vat en 5 goed gaan neerskryf oor die omstandighede en dan wil ek hê jy moet langsaan gaan skryf van hoe jy daai omstandighede kan verander. Kom ek vertel julle 'n bietjie meer van myself. Ek is Nadia, 'n Suid-Afrikaanse tuisbly mamma en die 5 goed wat op my lysie is: ek was frustreerd, ek was emosioneel uitgeput, ek was gestres, ek het na 'n uitkoms gesoek en ek kon nie meer so aangaan nie. En daarom het ek daai 5 goed gevat en ek het gaan sit en vir myself gevra, hoe kan ek dit verander? Dit is baie maklik, want ek kan vir jou sê hoe kan jy dit verander? As jy nog steeds twyfel en jy weet nie hoe om finansiëel uit jou verknorring uit te kom nie, en jy het nou al na soveel opsies gaan soek op die internet of op social media van 'n ekstra inkomste, of jy het selfs net gaan rondscroll op TikTok, wil ek vir jou vra, het jy nou al afgekom op digitale bemarking? Want as jy nie het nie, dan kan ek jou 'n bietjie meer vertel daarvan en ek kan vir jou vra van as jy net 2 ure 'n dag werk en in dollars verdien en jy verdien tussen 1700 tot 15.000 weekliks, sal jy dit doen? Want dit is wat my 5 omstandighede vir my verander het in digitale bemarking. Ek het vir my 'n program aangekoop wat ek vir myself kan bou. So as jy belangstel, stuur vir my 'n komment van sê asseblief wys my en ek kan vir jou al die inligting deurstuur wat jy nodig het om te begin.